Goeiemôre. Kom ons raak stil voor die Here. Kom ons val in eerbetoon voor hom neer. Kom ons buig. Kom ons kniel voor die Here ons God. Want ons is sy volk, sy kudde, sy skape, deur sy hand versorg. Amen. Geliefdes, genade en vrede vir jou. Hierdie groet kom van hom wat is en wat was en wat kom, van die sewe geeste voor sy troon, van Jesus Christus die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood uit opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Ons sing 'n toewydingslied, kom ons sing die Ons Vader lied 266 in die liedboek. Ons sing dit vanoggend saam met Kevin Leeu. Sluit ons oë, dan bid ons saam. Ons Hemelse Vader, ons het sopas gesing, ons wil U wil laat geskied. Oral waar ons gaan, wil ons
instrumente in uw hand wees, om uw wil te laat geskied. Here, en wanneer ons so rondom ons kyk in hierdie tyd, dan besef ons net, ons lewende wereld wat u nou nog meer nodig het as ooit van tevore. Terwyl die realiteit insink dat ons die grendeltyd nie gauw verby sal wees nie, en dat na die tydperk van inperking ons nooit weer dieselfde sal wees nie. Besef ons net opnuut, Here, ons is so onseker oor wat gaan kom. Hoe gaan die toekoms lyk teen die einde van die jaar, volgende jaar? Ons weet nie, dit is vir ons onseker tye. Maar dankie dat ons aan u kan vashou, dat ons die sekerheid in u kan kry, want u sorg. Ja, Here, wanneer ons terugkyk, nie net in ons verlede nie, maar ook in die van ons voorouers, van ons volk, van ons land, in die geskiedenis, dan besef ons, u het u kinders nog nooit in die steek gelaat nie. U sorg. En dankie dat ons daaraan kan vashou, dat dit ons anker kan wees, in 'n tyd waarin daar so min is wat seker is. Kom dan vanoggend opnuut, Here, ons het dit nodig om 'n bemoedigende woord van u te kry. Ons het nodig om dat u ons sal aanraak, sal sterk maak. Ons het dit nodig dat u hierdie gestolde ink woorde van lewe sal maak. In ons sal verander. Kom, in Jesus se naam. Amen. Ons skriflesing is vanoggend 1 Petrus 1. Ons gaan van vers 13 tot 23 lees. Wees daarom verstandelik wakker en nugter, en vestig julle hoop volkome op die genade wat julle deel sal word by die wederkoms van Jesus Christus. As gehoorsame kinders moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeertes wat julle vroeër gehad het, toe julle God nie geken het nie. Nee, soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig wees. Daarom staan daar staan immers geskrywe, wees heilig, want ek is heilig. Aangesien julle hom as Vader aanroep, wat oor elke mens onpartydig volgens sy dade oordeel, lewe dan in eerbied vir hom gedurende die tyd van julle vreemdelingskap in die wêreld. Julle weet tog dat julle nie met verganklike middele soos silwer of goud losgekoop is uit julle oorgeerfde sinlose bestaan nie. Inteendeel, julle is losgekoop met die kosbare bloed van Christus, die lam wat vlekkeloos en sonder liggaamsgebrek is. Reeds voor die skepping van die wêreld is hy hiervoor bestem, maar terwille van julle het hy eers in die eindtyd gekom. Deur hom glo julle in God, wat hom uit die dood opgewek en aan hom heerlikheid gegee het. Daarom is julle geloof en hoop op God gerig. Nou dat julle in gehoorsaamheid aan die waarheid gereinig het, om mekaar as broers ongeveins lief te hê, moet julle dan mekaar dan ook van harte en vurig lief hê. Julle is immers weergebore, nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike saad, die lewende en ewige woord van God. Tot daar ons skriflesing. Die afgelope tyd het ons tydens ons oggendoordenkings na ons self gekyk vanuit Paulus se perspektief. Ons oorhoofse tema is, omdat Christus uit die dood opgestaan het, is alles anders, ook ek, anders. En dan het ons die afgelope tyd gekyk na hoe God my verander deur sy gees, en dan meer spesifiek na die vrug van die gees. Dit is vanuit Paulus se perspektief. Verlede Sondag het ons gekyk uit Petrus se perspektief na ons erfenis, die basis. Hoe stel Petrus dit?
Die basis waaruit ons leven is ons erfenis. Die onvergankelijke, onbesmette, onverwelklike erfenis. Nou gaan ons vanoggend bietjie verder kyk. Watter effek het dit, die feit dat ek dit weet, hoe beïnvloed dit my lewe? Hoe lewe ek? In 'n era waar sosiale afstand en grendeltye terwille van ons gesondheid op ons afgedwing word, raak 'n mens baie meer bewus van hoe belangrik is sosiale kontak, saamleef en verhoudinge. Dit is swaar om afgesonder te wees. Al is daar 'n huisgesin by mekaar, op 'n stadium raak dit nodig vir die kinders om net uit te kom, dalk net iemand anders te sien of iets anders te sien. Meer as net mense rondom jou is nodig. Daarom is baie mense dikwels eensaam, al is daar 'n groot skare van mense rondom hulle. As jy nie behoort nie, as jy nie ingetrek is by die gemeenskap nie, by die mense rondom jou, nie nabye geliefdes het nie, is dit baie swaar en eensaam. 'N Nederlandse teoloog, Okke Jager, vertel van 'n klein seentjie wat eendag in 'n straat was wat propvol mense en motors was. Hy het daar gestaan en huil. Op 'n stadium toe stap hy na polisiebeampte toe en hy pluk so aan sy mou en hy sê vir hom: "Meneer polisman, het jy nie dalk 'n pappa gesien sonder 'n klein seentjie nie?" Terwyl hy opnuut weer in trane uitbars, sê hy: "Daardie klein seentjie, dit is ek." Okke Jager gebruik hierdie verhaaltjie om God en mense status na die sondeval te beskryf. Na die sondeval is God 'n Vader sonder sy kinders. Ons as mense het kinders sonder 'n Vader geword. En dit is sulke mense, ons, wat Petrus in hierdie brief wil bemoedig. Hy beklemtoon 'n kernwaarheid van die evangelie. Die status van vervreemding tussen die Vader en sy kinders is deur Jesus Christus se opstanding uit die dood omgekeer. Waardeur ons opnuut verwek is, opnuut gebore is, sodat ons 'n lewende hoop kan hê op 'n erfenis. Dit is die eerste gedeelte. Nou gaan Petrus verder en hy wil sê ons is ten diepste nie meer alleen nie. In Christus verskyn ons as het ware op God se familiefoto. Ons is nou deel van God se familie. Hy is ons Vader. En hy gebruik verskillende uitdrukkings wat ons terugbring by die gedagte van 'n intieme gesin waarvan ons nou deel is. God is ons Vader, gelowiges is kinders, ons is broers en susters. Daar is 'n broederlike liefde, ons is verwek. Ons het 'n erfenis, ons het 'n huis, 'n tuiste. Ons het familielede en ons lewe saam. Dit is ons positiewe identiteit. En een van die temas wat Petrus hier in 1 Petrus saamvat, is dat as familie is ons vreemdelinge in die wêreld, of behoort ons te wees. Daar's 'n verskil. Ons is nie tuis in 'n wêreldse omgewing of 'n sekulêre omgewing nie, want die wêreld is anders. As ons aan onsself net in terme van hierdie negatiewe identiteit dink, dan kan ons baie maklik in 'n vyandige denkwyse van 'n ons en julle en die wêreld is dan sleg en boos. Maar dit is nie waarop die fokus is nie.
Die focus lê daarop dat kindskap beteken geborgenheid. Dit beteken dat ek 'n tuiste het in 'n familie waarvan God my vader is. En dan hier vandaan lewe ek. En kom Petrus in hierdie gedeelte en het hy vir ons vier opdragte. Wat is dit wat ek moet doen? In die eerste plek, ek moet volkome hoop op die genade. Vers 13. Dan vers 15, ek moet heilig leef. Vers 17, ek moet in eerbied teenoor God leef. En dan vers 22, ons moet mekaar innig en opreg lief hê. Kom ons kyk na ons eerste opdrag. Gelowiges moet volkome hoop op die genade. Ons het verlede Sondag gelees uit 1 Petrus 1 vers 3. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. In sy groot ontferming het hy ons die nuwe lewe geskenk deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Nou het ons 'n lewende hoop op die onverganklike, onbesmette, onverwelklike erfenis wat in die hemel ook vir julle in bewaring gehou word. Hierdie vers beskryf dit wat God reeds vir ons gedoen het. Dit is die fundament, die werklikheid wat God vir ons gedoen het. En dit staan vas in die geskiedenis. En dit is bitter belangrik, want die Christelike hoop, my hoop op hierdie onsekere omstandighede waarin ons nou is, die onsekere toekoms wat ons nou gaan binnegaan, my hoop dat God sal voorsien in hierdie tyd, is gebaseer op dit wat God reeds in sy groot ontferming in die verlede gedoen het. Dit is my anker. Om volkome te hoop, is om te vertrou wat ons identiteit hier en nou is. Ons is opnuut verwek deur Jesus Christus se opwekking om kinders van God te wees. Om volkome te hoop is om op hierdie feit te staan. Die gegewe dat ek nou anders is as wat ek vroeër was, danksy die groot ontferming van God. Tydens gister se oordenking rondom geduld het ons teruggekyk na Job en Abraham. Soos God vir Job tydens sy beproewing, sy swaar kry, die heeltyd daar was en op die ou einde vir hom baie meer gegee het as wat hy voorheen gehad het. Soos God vir Abraham voorsien het in 'n tyd waarin Abraham menslik gesproke hooploos was, kinderloos was, het God die kinders voor Abraham se tent gesien speel. God het voorsien. Ons het die volle genade ontvang, maar ons moet daarin groei, soos pasgebore kindertjies. Petrus sê, julle moet groot word soos kindertjies groot word. En dit is 'n langsame en 'n moeilike proses. Gelowiges, individueel en die gemeente as 'n geheel, moet opgevoed word om te word wat God ons reeds bedoel het om te wees. Ons moet leef vanuit ons hoop. Wanneer die koronavirus kom, wanneer die aandelemark val, wanneer my salaris tydens die grendeltyd in gedrang kom, leef ek in die eerste plek uit my toekoms in Christus. Die tweede opdrag is gelowiges moet heilig leef. Petrus sê hier in vers 15, maar soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle lewenswandel heilig word, sê die ou vertaling. Omdat daar geskrywe is, wees heilig, want ek is heilig.
op grond van die feit dat gelowiges aan een familie behoort waarvan die Vader die Heilige God is en ons sy kinders is, moet ons ook heilig wees. Op een stadium het die onderwijzer vir my gesê, dit is vir hom so interessant, om soos wat hy die kinders by die skool leer ken, as hy op die sportveld kom, en hy sien ouers langs die sportveld staan, dan kan hy van die kinders se ouers uitken, sonder dat hy hulle ooit ontmoet het. Want soos wat die kind sekere maniere het, hoe hy optree of wat hy doen, so het die ouer ook. Jy kan die kind uitken, deur sy gedrag, deur sy manierismes, die manier waarop hy praat, die manier wat hy optree, weet jy wie sy ouer. Ons heilig, ons heiligheid, ons lewe van andersheid in hierdie wêreld, wys van onsself af weg na God, van wie ons heiligheid as identiteit geërf het. Ons toewyding aan hom getuig dat ons aan hom behoort. En dit verskil. Vroeger het ons op een sekere manier gelewe, soos die sekulêre wêreld dit sou wou hê. Nou is dit anders. Nou is ons as gelowiges losgekoop uit hierdie sinlose leefwyse, sê Petrus. En dan kom hy in hoofstuk 2 vers 5 en hy sê, laat julle as levende stene opbou tot een geestelike huis, om een heilige priesterdom te wees en geestelike offers te bring, wat deur Jesus Christus vir God welgevallig is. Laat jou opbou tot een geestelike huis. Hierdie doelbewuste strewe van kinders van God om heilig te leef, om toegewyd aan God te wees, mag ons moontlik laat bots met die denkwereld en die leefwereld waarin ons onsself bevind. Maar ek kan die anders nie. Dit gaan oor my heilige lewenswandel, nie oor ander se onheilige lewenswandel nie. Dit gaan oor wie ek, my identiteit, teenoor my Vader is. Laat ek eerder die vraag afvra, is ek self vandag een meer volwasse kind van God, meer toegewyd, anders as wat ek gister was? Die vraag is nie, is ek beter of heiliger en anders as my wêreldse bure nie. Dit gaan oor my, my identiteit, my verhouding met God. Die derde opdrag gaan oor die eerbied wat ek teenoor God moet bewys. Vers 17, aangesien julle hom as Vader aanroep, wat oor elke mens onpartydig volgens sy dade oordeel, lewe dan in eerbied vir hom gedurende die tyd van julle vreemdelingskap in die wêreld. Eerbied en ontzag vir God beteken dat ek prakties in hierdie wêreld leef, soos God wil hê, ek moet leef. Ek moet leef soos wat Jesus vir my die voorbeeld gestel het. Ek moet vra, wat het Jesus gedoen? Wat sou Jesus doen in elke situasie? Jesus se soeke na die wil van God, en nie sy eie nie, dit is my rigsnoer. En dit verander alles. Die respek vir God wat hier ter sprake is, slaan nie bloot op 'n innerlike houding wat ek het nie, vir gesindheid van my nie. Dit is 'n heilige vrees wat ander mense kan waarneem. Met ander woorde, dit moet sigbaar wees vir ander. Hulle moet dit kan sien. Ek sluit af die vierde opdrag. Gelowiges moet mekaar innig en opreg lief hê. Vers 22. Naas die eerbied wat ek vir God het, moet ek as gelowige
my medebroer en sister, van harte en sonder ophou lief hê. Hier die laaste opdracht van 1 Petrus 1 het soos die vorige vermaning vir ons daarop gewys dat christelike hoop en heiligheid tot uiting kom in die wereld en dat het in en deur my hande en voete kry. Ek moet my medemens hartlik en sonder ophou lief hê. Die Grieks sê eintlik, ek moet met 'n rein hart, met 'n skoon hart, my medegelowige, my medemens, aanhoudend, sonder ophou, met agape liefde, lief hê. As ons oor die afgelope tyd na voorbeelde kyk, dan sien ons hoeveel keer ons as mens hierdie toets kon dop, maklik kon dop. Die paniek aankope is een voorbeeld, waar die winkelrakke gestroop word, dat mense items koop wat baie ander nodig sou hê, en wat oorbodig is, hulle koop te veel, uit 'n paniek, want daardie vertroue op God is nie daar nie. 'N ander besef wat vinnig besig is om in te sink, boonbehalwe die van die grendeltyd en die virus, gaan rondom die droogte. Die feit dat boere nou al 'n geruime tyd vra om droogtehulp, daar's nooit hulp van die staatse kant af nie, en as daar kom, dan is daar maar 'n druppel van die emmer, wat op die ou einde by die boere uitkom. Skielik is daar biljoene rande beskikbaar om mense te help wat in nood is. Maar nog steeds kry die boere as sulks geen bystand nie. Dit is 'n krisis. Sonder om aan die gewigtigheid daarvan afbreek te doen, moet ons tog daaraan dink. Het dit nie tyd geword dat ons ons losmaak van ons vertroue op die regering, op die bank, op die ander instellings, die wêreldse instellings, en miskien meer na God toe sal draai? Miskien is dit juis nou 'n tyd waarin ek opnuut in die eerste plek by die Here vra, Here, gee uitkoms. Bo dit wat die regering kan, bo dit wat die bank kan, bo dit wat enige ander instansie kan. Die Here kan. Die boodskap van vanoggend is, onthou jou identiteit in Christus. Wanneer my verhouding met die Here reg is, wanneer ek my plek in sy gesin 100% verseker het, kan ek met daardie gerustheid myself aan hom oorgee. Hy sal sorg. Amen. Here, U ken elke luisteraar se hart. Elkeen van ons wat hierdie boodskap vanoggend gehoor het, het 'n gebed wat ons tot U bid vanoggend. Here, help. Hier is 'n situasie waar ek nie weet nie. Menslik gesproke, daar nie uitkoms is nie. Vir sommige van ons is dit finansies. Is dit werk? Is dit 'n blyplek? Is dit gesondheid? Is dit 'n sieke in 'n hospitaal wat ek nie kan besoek nie? Iemand, 'n familielid of iemand naby aan my, by wie ek nie kan uitkom nie omdat ek ingeperk is. Wat dit ook al mag wees, ons kom lê dit voor U voete neer. U is ons God, U is ons Vader, U sal sorg.
Here, omvou ons met die stille vertroosting, die versekering, die bemoediging, dat U reeds daaraan aandag gee, dat U reeds uitkoms gee. Skenk ons opnuut weer die geduld om te wacht op U uitkoms. Dankie dat U dit gee. Dankie dat U dit doen. Here, ek wil bid dat U my lewe sal neem en dat U my deur die Gees sal verander, dat ek al meer en meer soos Jesus sal wees. Dat my lewe al meer en meer aan U gewy sal wees. Neem my mens wees, my persoonlikheid, neem my geld, neem my voete, neem my hande, neem my stem, my hele mens wees, en verander my tot U eer. In Jesus' naam. Amen. Kom ons sing nog een lied tot eer van die Here. Neem my lewe, laat dit eer. U gewy wees meer en meer. My lewe laat het hier, U gewy wees meer en meer. Laat my hart gedurig juich en van dankbaarheid getuig. Neem my hande, maak ons sterk, dienstbare, U goeie weg. Neem my voete, skoei al hier, met bereidheid tot U eer. Neem my stem en laat my sing, aan U Heere houde bring. Laat my mond die boodskap dra, hul sal vind wat na U vra. Neem my goud en silver hier, niks nou met my eie meer. Al my kennis en verstaan, my hart vir U tot troon, deur die Gees wat in my woon, rig my wil, gevoel en daad, altyd na U wyse raad. Neem my lewe, laat het neer, U gewy die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en aan jou sy vrede gee. Amen.